Goeiedag. Lekker om bij jou te kuier. Voor al mijn dove vrienden. Ek het laas week gepraat oor dat ons die Heere moet vragen. Heere, ek wil een seën wees vir ander. As iemand van my werk, wil ek om betaal wat goed is. Ek wil nie mense misbruik nie. Och, ek voel ek is al so baie mal misbruik. Mense wat net verwag, ek moet dinge verniet doen of verniet gee. Maar die Heere het nog altyd vir my gesorg. En ek het nog nooit verloor nie. Maar ek weet ook dat waar ek ander geseën het, vooral het die Heere ook vir my geseën. Ons is hier op aarde om sy koninkryk te dien. Nou, baie mense voel hulle is vervloek. Baie mense dink, daar is 'n probleem, iemand het my gevloek. Iemand het met hulle mond sleg gepraat oor my. Nou broei ons daar oor. Of miskien het iemand jou met sy mond gevloek en nou denk jy, nou gaan dit sleg gaan. Weet jy wat? Daar is 'n mooi story in die Bybel wat ons lees in Nommers 22 en 23. Gaan lees dit. Dis die story van Bileam. Bileam word deur 'n slegte koning gehuur om te gaan om Israel te vloek. Wat is die story? Israel, hulle was nou in Egipte, en nou is hulle uit Egipte, en hulle trek deur die land van die Moabiete, en, of die Midianiete, en hulle is op pad, en nou, hierdie koning, sy naam is Balak, hy is nou bang, want hy hoor, hierdie Israeliete se koning, hy het daar in Egipte wonderwerke gedoen. En hierdie koning word bang, want hy sien en hy weet, as hierdie volk, hierdie mense se koning, hulle uit Egipte kan red. Ja, ek moet versigtig wees. Want dit lyk vir my die seën van hulle Here is anders. En nou maak hy 'n plan en hy dink, ek gaan 'n profeet kry. Iemand wat hulle God verstaan, iemand wat weet hoe dink hulle God. En hom kry om hulle te vloek. Dan wen ek die oorlog as daar moeilikheid kom. En hy roep hierdie profeet Bileam. Bileam was bekend dat hy by die Here hoor wat om te sê en dit dan sê. En dit wat hy sê, gebeur. Natuurlik, as hy dit by die Here gehoor het, sal dit gebeur. Maar nou word hy betaal om Israel te vloek. Dis 'n slegte probleem. Dit is 'n baie, baie slegte ding, want Bileam hoor duidelik by die Here, moenie gaan nie. Moenie gaan nie. Die Here gebruik 'n donkie om vas te stop, jy moet die story lees. En hy stuur 'n engel en hy sê, moenie my volk gaan vervloek nie. Maar nou, Bileam kyk vir geld, hy soek geld. En hierdie koning se aanbod word hoor. En nou is dit asof Bileam weer met die Here wil onderhandel. Here, die prys is op. En dis baie interessant hoe die Here dan sê, "Nou maar gaan dan." Gaan dan. En Bileam gaan en hy omdat hy betaal word gaan hy om Israel te vervloek. Hy kom daar, hy is gereed om hulle te vervloek, en hy begin en hy sê, julle die mense van Israel, ek vervloek julle vyande. Daar verander die woorde, en hy sê, die Here seën julle.
Nou gaan hy na ander plek. Want die prys is nou op en hy koning Balak is ernstig en hy sê, kom, jy moet hulle vloek. En weer, as hulle wil vloek, hy kan nie. Driemaal gebeur dit. Driemaal wil hy Israel vloek. Driemaal moet hy hulle seën. En dan sê hy vir hierdie Balak, hy sê, as die Here hulle wil seën, kan ek hulle nie vloek nie. Balak wil mal word, want hy het betaal vir hierdie, hy het moeite gedoen, hy het geoffer, hy het allerhande dinge gedoen, en allerhande snaakse dinge, en ek wil vandag vir jou sê, moet nie bang wees vir mense wat allerhande snaakse dinge en offers en goeders doen nie. Moet nie bekommerd wees oor mense wat ander mense betaal om jou te kom vloek nie. Want my Bybel sê, as die Here hulle wil seën, kan niemand hulle vloek nie. Ek vat dit vanmôre. Dis jou woord vir vandag. Jy, as 'n wedergebore Christen, jy wat Jesus met jou mond bely, wat sê, U is my Here, ek het U aangeneem as my verlosser, ek glo ek is U kind, ek glo U kom weer om my te kom haal, ek is nou deel van U volk, meer nog, ek is deel van U bruid. En ek aanvaar, U wil my seën. En ek gee nie om wie wat doen, watter vyand, watter toordery, watter dinge, wie doen nie, of wat hulle sê nie. As U my wil seën, kan niemand my vloek nie. Die Here wil jou seën. As jy in verhouding is met hom, as jy ja gesê het vir Jesus, as jy deel is van sy mense, wil ek vanmôre vir jou rustig maak en sê, niemand vloek 'n kind van God nie. Hy verander daardie vloek in seën. Hierdie vals profeet, wat vir die geld eintlik hulle wou vloek, maar op die ou einde ook maar net weer die waarheid moes praat. Later, toe daar oorlog kom tussen Israel en Balakse mense, toe is hy in dieselfde oorlog dood. Israel het gewen, want die Here het hulle geseën. Die wat jou vervloek, sal saam met die wat wens dat jy vervloek word, sterf. Jy sal die stryd wen, want jy is die geseënde van die Here.